En nou julle, nou baie van julle het gevra hoe maak 'n mens met so 'n bottel as hy vol is. Nou, kom ek wys gou vir jou wat ek doen. Al wat jy doen is jy heel eerstens jy maak mos nou hier bo los. Dan top jy hom op met kookwater. Sodat daai vliee wat daar binnekant is doodbrand. En dan terwyl daai kookwater nou daai vliee doodbrand daar binnekant. Dan grawe jy vir jou 'n lekker diep gat. Want dit wat hier binne in is, is baie goeie kos vir jou plante, proteïnes en alles. So as jou vliee nou dood is hier binnekant, dan haal jy nou jou doppie af. Kyk, die larwes en alles is dood. Na? Kyk, alles is dood. Nou gooi jy nou dit hier binne in. En daai gat maak jy dan nou toe. En dan plant jy vir jou 'n plant daar binnekant. En dan gaan jy sien hoe mooi groei daai plant. Met al die kos wat jy nou vir hom gegee het. Moenie jou bottel weggooi nie, want gebruik hom vir die volgende mix wat jy gaan aanmaak. En dan nog 'n ding is, moenie hom in die son hang nie, want as hy in die son hang, dan gaan hy nie werk nie, want die son brand die yeast heeltemal dood. En dit is wat die vliee aantrek. Sien weer vir julle, né? Veilig wees. Bye.